Goeiemôre. Daar word vertel dat daar baie jare terug 'n man langs 'n rivier gestap het op pad na sy bestemming. Hy het deur die nag gestap en dit was donker man, dit was baie donker en terwyl hy so stap, tref sy voet iets en toe hy so kyk, toe sit 'n sakkie vol klippies. Hy het dadelik rondom hom gekyk om te sien wie se klippies is dit die en waar kom dit vandaan? Maar uiteindelik het hy niemand gesien nie en hy het besluit hy gaan maar so eentjie met die klippies stap. En kyk of hy iemand sien. Terwyl hy so stap en hy niemand sien nie, het hy besluit hy gooi sommer so 'n paar klippies op die pad in die rivier. Sommer net omdat hy eintlik maar al verveeld was en omdat hy op pad was na sy bestemming en omdat dit nog 'n hele entjie was om daar uit te kom. Toe hy uiteindelik na baie ure se stap by die plek kom waar hy graag wil wees en onder die straatligte inkom, voel hy toe of daar nog iets in die sakkie is en hy sien daar is nog so 2 of 3 klippies. En toe hy die klippies so uithaal, toe kyk hy bietjie hoe lyk hierdie klippies wat hy so die rivier gegooi het. En toe hy kyk, toe sien hy dit was nie klippies nie, dit was diamante. Nou hy het dadelik sleg gevoel en skuldig gevoel, want hy het gevoel hy kon met daai diamante kon hy 'n groot verskil gemaak het, kon hy baie gedoen het, maar hy het ook besef met die 2 of 3 klippies wat hy oor het, gaan hy nou nie weggooi nie, hy gaan dit gebruik om iets waardevols te doen. Nou hierdie verhaal laat my dink aan tyd. Die tyd wat ons spandeer, die tyd wat ons elke dag het. En in 'n sekere mate is daar elke dag 24 uur, 24 diamante in 'n sakkie waarmee ons loop. En ons kan dit vir goed gebruik of ons kan dit in die water gooi en nie veel daarmee doen nie. In Psalm 90 vers 12 staan die volgende: om ons lewensdae na waarde te skat. Dit moet U ons leer. Kom ek lees dit weer. Om ons lewensdae na waarde te skat, dit moet U ons leer, sodat ons 'n hart vol wysheid kan verwerf. Miskien is dit in hierdie tyd weer goed om te weet dat elke dag wat ek lewe, elke dag wat ek 24 uur het om 'n verskil te maak, om vir die Here te leef, om te kan asemhaal en goed te kan doen, is eintlik waardevolle klippies in my hand. En te dikwels gebeure dat ons na 'n lang tydperk terugkyk en voel asof ons 'n klomp klippies sommer net in die water gegooi het. So kom ons gebruik elke oomblik vandag. Hoeveel klippies is in jou sak? Het jy nog klippies? Gebruik dit. En besef hoe waardevol dit is om te kan lewe en soos hierdie Psalm sê, kom ons ag ons lewensdae tot waarde en ons vra die Here om ons daarmee te help. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ek kan lewe en dat elkeen wat hier luister of kyk kan lewe. Dis 'n groot voorreg, dis 'n wonderlike geleentheid en Here, selfs in 'n pandemie waar ons baie keer die dae omwens, is dit dalk goed om te sê dat dit elke dag 'n goue diamant is wat U vir ons gee wat ons tot waarde kan gebruik. Help ons om dit raak te sien, help ons om hierdie lewe te geniet en gee dat ons nie eendag sal terugkyk en sal voel ons het elke uur en elke oomblik gemors en in die ons waardevolle tyd in die water gegooi nie. Ons bid dit in U naam alleen. Amen. Baie dankie, 'n lekker dag vir jou. Totsiens.